Ek het in die week het ek 'n my oggendboodskap uitgestuur en ek en meisie is eintlik haar boodskap gewees waar sy gepraat het van die uitnodiging. En toe sy gaan slaap het, het ek gaan voorberei vir die boodskap vir die volgende oggend en die Here sê vir my, hierdie gaan jou boodskap wees, die uitnodiging. Maar die Here maak vir my so iets mooi oop daar sodat ek sê nie dit is so nie. Maar ek weet daar gaan 'n feesmaal wees in die hemel. Amen. Maar ek sien hierdie prentjie van so lang tafel wat gedek is in die hemel. En elke liewe mens op hierdie aardbol het 'n sitplek met 'n bord en alles met 'n naamplaatjie. En daar staan Dani Venter. En wanneer jy in Jesus sterwe en jy het hierdie uitnodiging aanvaar en jy het hierdie pad saam met hom gestap en ek sterwe, of dit is die wegraping, dan kom die Heilige Gees en hy trek vir my die stoel uit en hy sê vir my, sit hierso. Dis waar jou naam is. Maar as jy sterwe sonder Jesus in jou lewe en jy het die geklop aan die deur verontagsaam, gaan die Heilige Gees na jou tafel toe stap, na die plek, en hy gaan jou kaartjie wegvat terwyl jy sien hoe 'n engel jou na die doderyk toe vat. En dan sê mense, maar ons dien 'n God van liefde, hy sal dit mos nie doen nie. Mense, die waarskuwings is daar. Of jy dien God en jy sterwe in Christus sodat jy die ewige lewe kan beerwe, of jy dien God nie en jy gaan sterwe en jy gaan die ewige lewe mis en jy gaan hel toe gaan. Dit staan in die woord van God. Gaan lees Openbaring 20 waar hy